Môre broers en susters, ek hoop en vertrou, dit gaan goed met iedereen, elkeen van julle. Ek wil hê julle moet gaan toets dit wat ek vandag vir julle sê, en deur julle skrifte gaan lees, nie in comments my te sê wat julle dink julle weet nie, maar wat die skrifte sê. Dis al waarvoor ek vra. Gaan toets wat ek sê in die skrifte vir julle self. 1 Timoteus 4 vers 1. Maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof sal afvallig word en verleidelike geeste en leringe van duiwels sal navolg. Hierdie moet ons gaan ondersoek, want in die laaste tye lê voor die deur. Belangrik, die skrif definieer nie leringe van duiwels as heksery, besetenheid of openlike satanisme nie, maar as leringe wat binne die geloof funksioneer. Dit is mense wat in die geloof is, steeds godsdienstig praat, maar afvallig raak van iets spesifiek. En hier is waar ons dit gaan toets. Dus, dit is nie die wêreldse mense nie, dit is godsdienstige leringe, leringe wat jy in jou gemeenskap gaan ontvang, of jou kerke. So as ons kan weet dat hierdie waarskuwing daar is, moet ons dalk dit ondersoek, né? Skrif gee vir ons die definisie van sonde. Jy kan nie 'n valse leer identifiseer as jy nie weet waarteen dit bots nie. 1 Johannes 3 vers 4. Elkeen wat sonde doen, doen ook wetteloosheid, want sonde is wetteloosheid. Definisie. Sonde is die oortreding van die wet, van die Torah, die eerste 5 boeke wat deur Moses geskryf is. Dis enige leer wat wetteloosheid regverdig, die wet is nie meer nodig nie, is wetteloos. Of die wet van Jahwe kanselleer, leer wat mense in sonde hou. Met ander woorde, jy hoef nie die wet te volg nie, die wet is gekanselleer. Dan leef jy in wetteloosheid. En so is sy eie waarskuwing, Matteus 7 vers 21 tot 23, en gaan lees dit gerus vir julleself. Gaan weg van my, julle wat wetteloosheid doen. As julle daar die volledige vers lees, sal julle sien, hulle noem hom Here, Here. Hulle doen godsdienstige werke, maar hulle word verwerp nie vir ongeloof nie, maar vir wetteloosheid. So die logiese gevolgtrekking, en ek sê logiese gevolgtrekking, daar bestaan godsdienstige leringe wat mense oortuig, hulle dien God, terwyl hulle wetteloos lewe, terwyl hulle die wette kanselleer. As jy die wette kanselleer, dien jy nie meer God nie. Wat doen demone? Wat doen die duiwels volgens die skrif? Demone of duiwels se doel is nie net besettenheid nie. Dit is misleiding. Genesis 3 vers 1. Het God werklik dit gesê? Sê die duiwel vir Eva. Die eerste demoniese leer in die skrif was twyfel aan God se instruksies. Verdraaiing van sy woorde en die gehoorsaamheid vervang met vryheid. Julle sal vry wees, né? Vry wees van die wet. Klink bekend, né? Dit het nooit verander nie. Paulus se waarskuwing, selfde patroon. Paulus waarsku die mense. Onder hy sê in Romeine 7 vers 1, ek praat met die wat die wette ken, né? Maar hy waarsku die mense in Korintiërs, hy waarsku hulle teen dieselfde ding. Wat vandag gebeur, het daardie tyd ook gebeur. 2 Korintiërs 11 vers 3. Soos die slang Eva verlei het deur sy listigheid. En in verse 13 tot 14, Satan self verander hom in 'n engel van die lig, so hy dien hom as iemand wat God se boodskap bring, né? Daarom sê ek, dis godsdienstige lering. Belangrik, die misleiding kom as lig, as waarheid, as 'n dieper openbaring, nie as duisternis nie. Die konkrete omskrywing van die leer, 1 Timoteus 4 vers 3, hulle verbied om te trou en beveel om die voedsel te onthou, wat God geskaap het. Hier is die patroon. Demone verander Jahwe se gebooie. Hulle voeg by, hulle vat weg. Hulle sê, dis nie meer nodig nie. Wanneer 1 Johannes 3 vers 4 duidelik vir ons sê, sonde is oortreding van die wet. Hulle verklaar sy skepping of wette nie meer nodig nie. Hulle bou geloof op opinie, nie skriftelike definisie nie. Dis nie Torah nie, dis nie wetlik nie. Dis vervalsing van die wet. Dis die wegdoen van die wet. Wat is die meetstok? Die wet en die getuienis. Jesaja 8 vers 20. Tot die wet en tot die getuienis, as hulle nie spreek volgens hierdie woorde nie, is daar geen lig in hulle nie.
Logika, geen lig, is misleiding of duisternis, né? In die duisternis, dan praat jy saam met demone. Dit laat net een oorsprong oor, samevatting. Sonde is gelyk aan oortreding van die wet, volgens 1 Johannes 3 vers 4. Yeshua verwerp wetteloosheid in Matteus 7. Demone se metode is misleiding, nie openlike boosheid nie, Genesis 3 en 2 Korintiërs 11. Leringe van demone funksioneer binne godsdiens, 1 Timoteus 4 vers 1. Enige leer wat dus die wet kanselleer, of gehoorsaamheid vervang met genade alleen, of sonde herdefinieer en dit wegvat van 1 Johannes 3 vers 4, om te sê dit is 'n klomp ander goeders wat nie bestaan nie, lei mense in wetteloosheid, hou mense onder misleiding, pas presies by die skrifdefinisie van leringe van demone. So, by definisie van die skrif wat ons nou gelees het, is die leer van demone enige godsdienstige leer wat die wet van God ongeldig maak, gehoorsaamheid ondermyn, sonde herdefinieer volgens 1 Johannes 3 vers 4 en mense oortuig hulle reg is met God terwyl hulle wetteloos lewe. Ek hoop julle gaan toets hierdie boodskap vandag en ek hoop julle vind hom goed. Laat dit goed gaan.